Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout. Hierdie twee woorde ek is vir ons baie belangrik. Daarmee identifiseer ons onsself, ook ander mense. Dit is hoe God self aan Moses bekend gestel het. Ek is. En daarmee het God 'n naam vir ons gekry, Jahwe. Johannes stel ons aan Jesus herhaaldelik voor met hierdie woorde, ek is. En dan beskryf hy vir ons wie Jesus is. Ek is, het ek nodig as jy my leer ken. Maar ons trap baie maklik in die struik om te dink dat ek is en ek doen dieselfde is. Veral in 'n kultuur waar status vir ons belangrik is. Wanneer ons iemand ontmoet, is die eerste vraag wat ons waarskynlik vir iemand vra, nou wat doen jy vir 'n lewe? Wie is ek regtig? Ek kan antwoord, ek is 'n predikant. Dis wat ek vir 'n lewe doen. Maar tog kan ek môre ophou om 'n predikant te wees. Hou ek dan op om te bestaan? Allermins. Wie is ek dan? Thomas Merton het eenmaal geskryf, as jy my wil leer ken, moenie vir my vra waar ek woon of van watter tipe kos ek hou, of selfs hoekom ek my hare na die een kant toe kam en nie na die ander kant toe nie. Maar vra eerder vir my, wat wil ek graag in die lewe doen? Vra my dit in diepte en dan vra jy vir my, wat weerhou my daarvan om dit ten volle te doen? Wie wil God hê moet ek wees? En jy? In teologiese taal praat ons hier van ons identiteit in Christus. Paulus sê, al die ander goed wat vir ons belangrik is, dis waardeloos. Jesus wil ons kom bevry van die etikette, nie net wat ons op ander mense se nekke sit nie, maar ook op ons eie. Daardie idees dat ons waardeloos is, dat ons mislukkings is. Ek noem hierdie reeks vir Februarie bloot ek is, en ek nooi jou uit om hierdie gedagtes daagliks saam met my te kom bedink. Jy hoef nie te registreer vir die dagstukke as jy dit reeds ontvang het nie. Sou jy dit wel wil ontvang in Februarie en jy het nog nie geregistreer nie, volg net die skakel hieronder. Dis wel ook op my Facebookblad en op my webblad en ander digitale platforms beskikbaar. Laat ek van die begin af sê, hierdie is 'n gratis bediening. Ek is volledig afhanklik van donasies, maar dis vrywillig. Op hierdie wyse kan ek hierdie bediening voortsit en ook vir die mense iets bydra wat my help om dit te doen. Dis jou keuse of jy wil bydra en ook jou keuse hoeveel jy sou wil bydra. Sou jy my wel wou ondersteun? Reg na die video is my besonderhede ook vir jou beskikbaar. Hoe werk die dagstukke? Soggens 6:30 word die Afrikaanse dagstuk per WhatsApp uitgestuur. Dit word ook dan op die ander platforms beskikbaar gestel. Saans, die wat dit eerder in die aand wil lees, stuur ek dit 9:00 uit. So jy kan kies of jy dit in die oggend of in die aand wil hê. Dit word ook in Duits en in Engels beskikbaar gestel. Mag hierdie reeks Ek is vir jou geloofsinspirerend wees. En mag ek vra, bid asseblief tog ook vir my. Dis my roeping om volwasse gelowiges te help om nog dieper in die woord te delf. Dankie dat ek jou kan uitnooi en mag dit vir jou 'n geseënde reis wees.